In 'n park wat bykans so groot soos Israel is, is dit uiters moeilik om tred te hou met die aantal diere. Maar dit is 'n noodsaaklike taak, veral as dit kom by die getalle van bedreigde spesies, soos wilde honde, uitermagogge en natuurlik renosters. Die groot soogdier-ekoloog van Sanparke, Dr. Sam Ferreira, sê terwyl die meeste spesies soos olifante, leeus en boksoorte elke 2 tot 4 jaar getel word, is daar elke jaar 'n opname van die getal renosters. Dit duur sowat 3 weke. Ons deel die plek op in blokkies en dan kies ons ewekansig 'n aantal blokkies. Ons kies nie al die blokkies nie. Ons kies min of meer 50% van die blokkies in die syde van die wildtuin om te tel. En dan as jy die telwerk doen, dan gaan jy met 'n helikopter op. 'n Helikopter het 'n vlenier en dan ook mense wat waarneem wat se renosters is en iemand wat die notering doen van wat renosters gesien is. Vanjaar se sensus wys dat die knellende droogte die natuurlike sterftes onder wit renosters laat styg, omdat die spesies gras vreet. Dit het 'n aansienlike afname in dragtige koeie tot gevolg gehad. Maar wat ons wel verwag is dat omdat die in 2016 watse koeie ook al dalk moes dragtig geraak het, het nie noodwendig dragtig geraak nie, want hulle het nie noodwendig in goeie liggaamskondisie gekom om wel te kan dragtig raak nie. So ons verwag het ons hierdie jaar sal ons waarskynlik 'n laer geboortetempo sien in ons stelle. Opname deur 2017. Maar dan ook gaan ek verwag dat in 2018, want al die koeie wat moes dragtig geraak het, het nie dragtig geraak nie, maar nou is al lekker gras rond. Hulle gaan waarskynlik lekker dragtig raak. Sodat ek in 2018 en selfs in 2019 baie meer klein kalfies gaan bore wat gebore sal word. En onder die kleiner, skugter diere is die telwerk selfs meer uitdagend in 'n park wat 20.000 vierkante kilometer beslaan. Baie keer moet jy van indekse gebruik maak. So jy gaan sê okay, ek het 'n kamera trap of ek het 'n hond laat hardloop en ek tel hoeveel keer die hond vir my op 'n plek gaan stil staan en vir my sê okay, hy ry nou op 'n uitermagog. Die departement van omgewingsake gaan na verwagting vroeg in die nuwe jaar die amptelike syfers bekend maak. Mia Spies, E-nuus, Skukuza.